Wat 'n geweldige eer en 'n voorreg was dit om hierdie toekenning te kon kry. Maar 'n mens moet altyd besef, dis nie die tipe toekenning wat een mens kan kry nie. Ons werk in die produksie as 'n leeuspan. Elke individu het 'n sekere rol om te vertolk. En dan uiteindelik werk almal saam om die jag te voltooi, suksesvol te voltooi. En ek het so 'n geweldige goeie span gehad wat saam met my oor die jare gewerk het. Elkeen het sy bydrae gemaak. So daai erkenning wat ek ontvang, beslis nie net vir my nie. Dit gaan aan almal wat oor die jare saam met my gewerk het. Ek het net die hoogste waardering vir hulle.